Ja, ons buig in aanbidding voor die hoë troon van die allerhoogste God. Die een aan wie ons lewe behoort. Ja, Here, ons het aardse helde, maar aardse helde het ook voete van klei. Gelukkig het ons U as ons hemelse held. En U het ons geleer om te kan terugstaan en so te oorwin. Here, U het ons in hierdie oggend so by mekaar gebring. U wil U woord in ons hart kom lê vanoggend. Ons kom bid, Here, dat ons U sal hoor as U deur die woord, deur U Gees, die Heilige Gees met ons praat. Ons dank U, Here, dat ons hier mag sit en na U woord mag luister. En baie dankie, Here, dat ons kan weet in die week wat verby is en in die week wat voorlê, U steeds by ons sal wees, U self aan ons sal openbaar en bekend maak as 'n Vader wat vir ons omgee. Here, ons het ons oor baie dinge bekommer wat toe hierdie week ook nie gebeur het nie. En so bekommer ons oor hierdie nuwe week en sy eise wat ook nie dalk alles sal gebeur nie. En so gaan ons van week na week voort. In plaas daarvan om maar net ons vertroue in God te plaas. En rustig te woon en te werk. Here, op so 'n koue oggend kan ons nie anders as om te kom bid vir mense wat dalk vandag koud kry, dalk buite moet werk, wat dalk nie die behuising het, wat 'n goeie skuiling bied nie, wat dalk nie 'n warm bord kos gaan hê om te eet nie. Mense wat miskien op straat bly. Ons kom bid, Here, dat U nie net vir maatskaplike werkers sal gebruik nie, maar ons elkeen. Here, dat U ons harde harte sag sal maak. En dat ons dankbaar sal wees vir wat ons het. Here, as ons bid vir 'n wêreld in nood, dan weet ons U luister. Kom dan nou, Here, open ons ore en ons hart in Jesus se naam. Amen. Ons lees net een gedeelte, daar is 2 ander gedeeltes ook aangedui wat ons later op die skerm gaan wys. Eers net Johannes 2, daar die eerste 12 verse. Johannes 2, daar die eerste 12 verse. Baie bekende wonderwerk, die eerste wonderwerk wat Jesus gedoen het. En ons tema is die oplossing vir die lewe se legkaart. Johannes hoofstuk 2, die eerste wonderwerk waar Jesus water in wyn verander het by die troue daar in Kana. Op die 3de dag was daar 'n bruilof in Kana in Galilea en die moeder van Jesus was daar. Jesus en sy disippels is ook na die bruilof toegenooi. Toe die wyn opraak, sê Jesus se moeder vir hom, hulle het nie meer wyn nie.
Maar hy sê vir haar, waarom sê u dit vir my? My tyd het nog nie gekom nie. Sy moeder sê toe vir die kelners, wat hy ook al vir julle sê, moet julle doen. Daar het 6 klipkanne gestaan vir water wat die Jode by hulle reiniging gebruik het. Elkeen het tussen 90 en 100 liter gehou. Jesus sê toe vir die kelners, maak die kanne vol water. Hulle het dit tot bo toe vol gemaak. Toe sê hy vir hulle, skep nou daarvan uit en gaan gee dit vir die seremoniemeester. Hulle het dit gedoen. Die seremoniemeester het nie geweet waar dit vandaan kom nie, maar die kelners wat die water uitgeskep het, het geweet. Toe die seremoniemeester die water proe, wat wyn geword het, roep hy die bruidegom en sê vir hom, 'n mens sit gewoonlik eers die goeie wyn voor, en as die mense goed gedrink het, die van swakker gehalte, maar jy het die goeie wyn tot nou toe teruggehou. Hierdie eerste wonderteken het Jesus in Kana in Galilea gedoen. Hy het daardeur sy mag laat blyk, en sy disippels het tot geloof in hom gekom. Elke keer in Johannes sien ons, word daar van 'n wonderwerk as 'n teken gepraat, 'n teken wat ons tot geloof wil bring. Hierna het hy sy moeder, sy broers en sy disippels na Kapernaum toe gegaan, maar hulle het nie baie lank daar gebly nie. Ons lees net hierdie gedeelte saam. Het jy al ou legkaarte uit die kas gehaal en probeer bou? Kyk, dis 'n gemors. Ek is verskriklik lief vir legkaart bou, alhoewel ek selde daarvoor kans kry, weet nie, seker 5 jaar, 10 jaar of langer terug, laas 'n legkaart gebou. Maar probeer nou ou legkaarte weer bou. Daar's altyd 'n stukkie of 2, 3 wat weg is, of daar's van die ander legkaarte se stukkies nou in hierdie boks waarmee jy nou besig is. Dit is so frustrerend. Die lewe is 'n geskenk wat ook nie aldag maklik in mekaar sit nie. Jy ontvang dit in stukke, die lewe. Los stukke. En soms pas die stukke nie by mekaar nie. Dit pas nie in mekaar nie. Onvermydelik ontbreek daar altyd iets. Frustrasie loop hoog, baie keer. En as dit gebeur, moet jy jou probleem na Jesus neem. Dis wat Maria, Jesus se moeder, gedoen het. By daardie bruilof in Kana, was Jesus en sy moeder en sy disippels, hulle soontoe genooi. Was maar 'n gewone bruilof. Dit was nou nie die bruid was nou nie die keiser se dogter nie, en die bruidegom was nie 'n prins nie, en die gastelys, daarop was daar maar gewone name, Benjamin, van Kapernaum, Simon, die ambagsman, Saul, die rabbi van Kana, maar daarom 'n entjie laer af op die gastelys, ook Jesus van Nasaret. En toe raak die wyn op. Iemand het die aantal gaste onderskat, of die kapasiteit van die gaste onderskat, of die grootte van die kanne, van die wynvate onderskat. En die gevolg was, dat die wyn opraak. Nou, in my en in jou geval, is dit nie altyd die wyn wat opraak nie, maar dalk die geld wat opraak. Of jou planne wat nie uitwerk, soos jy dit voorsien het nie. Of jy raak skielik siek, en moet 'n operasie ondergaan. Die lewe is vol hakplekke, die stukke van die lewe se legkaart pas nie altyd mooi in mekaar nie.
Dan verskyn Maria, Jesus se moeder, en sy sê vir Jesus, die wyn het opgeraak. Hulle het nie meer wyn nie. Sy was nie baasspelerig nie. Sy het nie gesê, kyk Jesus, die wyn het opgeraak, ek wil hê jy moet iets daaraan doen nie. Doen tog iets daaraan. Sy het nie so gesê nie. Sy was nie foutvinderig nie. Sy wil nie self 'n oplossing vind nie. Sy het nie gesê hulle moes beter beplan het nie. Vader, waar gaan alles heen? Die wêreld, dit gaan alles net agteruit. Jesus, help tog. Sy het nie die gasheer verwyd nie. Sy het nie Jesus verwyd en gesê, wat 'n soort Messias is jy? As jy regtig in beheer is, sou so iets mos nou nie gebeur het nie. Nee, daar was nie sprake van so iets nie. Sy het bloot na Jesus gekom met die probleem. Jesus se reaksie was, hoekom sê jy dit vir my? My tyd het nog nie gekom nie. Dit was nie oorspronklik Jesus se plan om die bruilofsmaal te red nie. Dit was nie die tyd en die plek wat hy gekies het vir sy eerste wonderteken nie. Maar toe kom Maria, sy moeder, vir wie hy lief is na hom toe, met 'n werklike probleem. Nou vir my verbeelding kan ek sien hoe Maria omdraai en wegstap. Jesus sê dit aan hom kom vertel en dit aan hom oorgelaat. Sy vertrou hom. Sy sê vir die kelners, wat hy ook al vir julle sê, doen net dit. En in my gedagtes kan ek sien hoe Jesus vir 'n oomblik opkyk na die hemel en dan kyk na die halfdosyn waterkanne wat daar in die hoek staan. Hy sê toe vir die kelners, maak dit vol met water en skep nou daarvan uit en gee dit vir die seremoniemeester. En toe die seremoniemeester aan die wyn proe en sy lippe smak, sê, dis uitstekende wyn. En hy lig sy glas vir die bruidegom en komplimenteer hom met die goeie wyn wat hy vir laaste gehou het. Haar 2 oë word meerlou. 6 klipkanne, elk so tussen 90 en 100 liter. As jy 'n vinnige sommetjie maak, so 908 bottels wyn. Die bruidspaar kon 'n besigheid amper daarmee begin. Probleem voorgelê, gebed beantwoord, krisis vermy. Net omdat Jesus Maria die probleem aan Jesus toe vertrou het. Daar's ook 'n ander weergawe van hierdie verhaal, dat Maria die seremoniemeester verwyd het oor sy swak beplanning. Die seremoniemeester het op sy beurt aanstoot gegee en Maria is woedend daar weg. Die bruidegom het die rusie gehoor en sy meer verloor. Die bruid het die bruidegom daarvan beskuldig dat hy nie sy meer kan beteel nie en vir hom gesê, wel, as jy so 'n hoof van jou huis gaan wees, dan kan jy in elk geval nie 'n huwelik instap nie. En die huwelik is so van die baan. Die gaste het hartseer huis toe gegaan. Die huwelik was tot niet nog voordat dit begin het. Jesus het sy kop geskit en gesê, ek kon gehelp het as hulle net gevra het. Nou, hierdie weergawe is natuurlik nie in die Bybel nie, maar die beginsel geld beslis in ons lewe. Hoeveel rampe kon vir my gewees het, hoeveel krisisse in jou en in my lewe, as ons maar net in geloof na Jesus toe gegaan het. Die les is so duidelik. Neem jou probleem na Jesus. Nie kroeg toe nie. Alkohol
gaan dit nie oplos nie. Moenie die skuld vir jou probleme op iemand anders pak nie. Gaan dit nie oplos nie. Woedeaanval is teenproduktief. Neem dit na Jesus. Dominee, as ek gedurig al my probleme na Jesus toe moet neem, sal ek die hele dag net met hom praat. Nou snap jy iets. Nou snap jy iets. Ons lees daar in Filippense 4, moet oor niks besorg wees nie. Luister na elke woord, moet oor niks besorg wees nie. Maar maak in alles julle begeerte in gebed en smeking en met danksegging aan God bekend. En die vrede van God, wat alle verstand te bowe gaan, sal oor julle harte en gedagtes die wag hou in Christus Jesus. Dis waar. Dis waar. So getuig julle dominee vanoggend vir julle. Dis waar. Stel jou die toneel voor. Dis ontbyttyd in jou huis. Daar heers absolute chaos in jou huis. Die kinders moet betyds by die skool kom. Almal moet betyds by hulle werk uitkom. Die dogters kla dat hulle broer te lank in die badkamer was. Hulle kon nie hulle hare kam en hulle self netjies maak nie. Ma probeer haar bes om die konflik te beëindig. Sy het ook hoofpyn en moet ook 'n klomp goedes moet sy gedoen kry. Pa staan in die kombuis se deur en hy oorweeg sy opsies. Sal ek hulle beveel met 'n bulderende stem om hulle te gedra? Sal ek my seun berispe omdat hy die badkamer monopoliseer? Sal ek my dogters verwyd vir swak beplanning, kom vroeër opgestaan het? My vrou, omdat sy nie hulle almal in 'n spoor laat trap nie. Sal ek maar net stilletjies pad gee? Of, ek kan dit na God toe bring. Vader, U is goed. Ek het hulp nodig. Laat net die chaos in my huis bedaar. Dalk sou alles nie skielik verander het nie, maar ten minste het jy dit dan geneem na die een wat regtig kan help. Petrus skryf, werp al julle bekommernisse op hom. Hy sorg vir julle. Die meeste van ons bring ons probleme na Christus toe in die gebed. Maar dit daar los is die probleem. Daar los vir altyd, in geloof daar los. Ons kan by Maria leer. Uit haar voorbeeld. Sy sê vir die kelners, wat hy ook al sê julle moet doen, doen dit. Weerstaan die versoeking om die probleem terug te neem nadat jy dit oorgegee het aan Jesus. Bring dit na Jesus en los dit by hom. Hoe dikwels loop ons met ons probleem in kommer en in angs. Ons dink oor ons probleem. Ons wonder wat daar gedoen kan word. Jy praat met mense daaroor. Alles behalwe jy bring dit net nie na Jesus nie. En as jy dit dan dalk na Jesus bring, dan tel jy dit maar weer op en jy loop verder. En jy wonder, en jy bekommer. Bring jou probleem na Jesus en los dit by hom. Los dit by hom. Die stukke van die lewe pas nie altyd so lekker in mekaar nie. Die wyn
raak dikwels op. Dis die verloop van die lewe. Maar hoor, bring jou probleme vir Jesus en los dit by hom. Vertrou hom. Dalk, kort voor lank, lig jy die glas en drink jy 'n heildronk. Die oplossing vir die lewe se legkaart is gebed. Ons hemelse Vader, baie dankie vir hierdie les. Here, mag ons daardie les leer. Mag ons dit glo, Here, dat die wat sy probleem in gebed na Christus toe bring en dit daar los, oordek word met die vrede van God, wat alle verstand te bowe gaan. Here, ons weet, dit is waar. Maar ons leer hierdie les so moeilik. Leer ons om U te vertrou met die frustrasie van die lewe se legkaart. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen.